Sê alles was so lekker, die ervaring wat ek al hier gehad het was net een in 'n miljoen wat ek nog nooit gehad het. Jesus, He is the answer. Wat die seuns goed vir my gesê het wat, wow. Ek het nie gedink hulle dink dit van my. The world is reaching, so many hurting, so many. Dus ek het gesê nee, ek moet kom, want as die seuns kan seën, dit is my belangrik en maar my lampie was meer leeg as my kinders. En hierdie naweek was vir my regtig, het my weer gebou, het my weer my krag gegee en weet Jesus het my sonde gesterf en mag saak wat nie, hy is altyd by my. En jy dink jy doen goed, want die mense sê vir jou jy doen goed, verstaan? Kyk, jy doen goed, jy het dit, jou huis, jou dit, jou dat, maar niks van daai goed is eintlik belangrik nie. Wat beteken dit nou eintlik? Weet, wat laai in jou trailer as jy gaan? Niks. En dit was vir my 'n eye-opener hierdie naweek om te besef waarmee ek besig was, is nie altyd die regte goed nie. Die regte goed is om tyd saam met jou seun te spandeer. Maar Who can we lean on? Creation's crying out from the dark. I know the answer to every question, the one solution to every fear. I know my help and where it comes from. Jesus, He is the answer. Links. Kop, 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 kop. Regs. Nee, nie so baie nie. Links. Skiet net. Skiet net. Amper. Yes, julle het hom. Mamma was langer as my. Mamma was langer as my. Kom julle. Gereed. Skiet. Oh, ek het hom. Yes. Gooi jou lyf. Gooi. Wat lag jou kop? Nee, maar jy moet die geweer skuif as jou kop links op. Links. Links. Af, net so, bietjie nee hoor. Wat maak julle? Bou 'n dam. Mooi man. Dit wat hierdie naweek gebeur het, is nie net 'n emosionele journey van jy en jou laaitie wat mekaar vir die eerste keer druk en wat ook al nie, maar ek wil net vir die pa sê, hoor my. Ek dink nie jy besef wat dit vir jou kind beteken dat jy jou werk gelos het, al die pad hiernatoe gery het om te sê, jy is vir my belangrik. Kan ek regtig vir die pa sê baie dankie? Want ek dink nie jy besef wat dit vir daai kind beteken nie. Ek sê namens daai kind vir jou. Want weet julle wat? Ons kinders word verwaarloos. Ons gee hulle selfone en goed, hou hulle besig. En dan maak ons baie geld en dan dink ons soos as eendag van hulle 50 miljoen los, dan was ons 'n goeie pa. Ek sê weer vir jou, ek was lank in die onderwys. Jou kind soek nie jou geld nie. Jou kind soek jou tyd. Die kosbaarste ding op aarde, het jy hierdie naweek gehoor as 'n kind. Dis Jesus wat dit sê in Matteus 18. Die kosbaarste ding wat ooit kan gebeur, as iemand sy lewe verander en vir die Here gee. Die woord sê dat die engele juig as een ou sê, ek wil by Jesus uitkom. Hierdie naweek het oor een ding gegaan. Dit gaan oor Jesus Christus. Jou grootste bate wat jy ooit in jou lewe sal hê, is jou kind.